Goeiedag. Nou die dag ry manlief deur die lande om na die gras te gaan kyk en ek spring toe saam in die bakkie en ry saam. En soos ons ry, sien ek ook hierdie sojas langs die pad. Nou ons het so klein lappie sojas, die bure het meer en dan verder aan in die omgewing is daar natuurlik nog heelwat ander sojas. Nou ek is nie die beste boervrou nie, maar ietsie wat ek al agtergekom het is dat die sojas blykbaar afhanklik is van die grondtemperatuur wat vir hulle boodskappe stuur om te sê, luister ouens, as die grondtemperatuur 'n sekere laagtepunt bereik, dan sit soos okay, ons is klaar vir die seisoen, julle kan nou maar afskakel en toemaak, die fabriek gaan sluit. Nou met hierdie weer wat ons die laaste ruk gehad het, eintlik die hele seisoen, wat op en af en koel en warm in de mekaar was, het ek so in 'n gedeelte van my agterkop gewonder oor hierdie sojas en gebid vir hulle en gesê, "Jo Here, asseblief, as dit party aande nou al so koel is, sjoe, ek weet nie wat gaan gebeur met hulle, wat se boodskapies kry hierdie sojas nie." Maar weet jy, en toe ons so ry, en natuurlik, toe's die sojas is al geel, die blaartjies het verkleur, jy kan sien daai ouens is besig om fabriek op te pak, hoor. Hulle is besig om klaar te maak vir die seisoen. En ek het so 'n klein beklemmingkie om my hart, want as die seisoen te vinnig klaar maak, dan is die sojatjies dalk nog nie reg nie, te min, te klein, te wat ook al. En natuurlik het alles reperkusies na dit. Maar toe ons stop en uitklim, en eintlik tussen hierdie sojatjies begin loop. Dis net eerstens, hulle is glad nie vreeslik hoog nie. Hierso by my knie, nie veel hoër nie. Ek het al hoër gesien, eerste gedagte wat by my uitkom. Maar toe ons kyk, dis die stand, die hoeveelheid pele aan die plante, is baie. En toe my man die sojapeel oopbreek, toe sê hy, "Wow, maar hierdie sade is eintlik, hierdie boontjies is groter as wat dit verlede seisoen was." En weet jy, daar besef ek net weer, ek kyk so maklik na 'n situasie op 'n afstand. En ek maak my eie afleidings. Ek tref my eie gevolgtrekkings en dink ek weet wat aangaan en op grond daarvan bou ek my hoop of my vrese. Maar wanneer ek eers nader beweeg, dan sien ek eintlik wat aangaan en dan sien ek, maak nie saak hoe 'n prentjie op 'n afstand lyk vir my en wat ek daaroor dink nie. Eintlik het God reeds hierdie situasie ook in beheer en het hy reeds sy plan in plek en hoef ek my oor niks te bekommer nie, want hy weet en hy lei en hy sorg. Elkeen van ons gaan deur situasies wat ons baie keer die groot prentjie sien en net sê, oef, ek weet nie hoe nie. Maar weet jy, die Here het 'n plan en hy het reeds vir jou ook voorsien. Hy het reeds aan die groei wat moet aan die groei wees, op die regte tyd gepluk te kan word en vrugte dra. Mooi bly.